Suid-Afrikaners en hulle ondernemings se stygende elektrisiteitsrekenings het entrepreneurs se blinkplanne laat vlamvat. Andrei Nel se inskrywing help verbruikers wat glad nie van Eskom afhanklik wil wees nie. Ons het 'n hybride solarstelsel ontwikkel wat 90% energie spaar om water te verhit. Dit laat ons aan toe om warm water van die grid af te haal met sonkrag, met minimale sonkrag. Hulle glo daar's baie geleenthede in Suid-Afrika en is opgewonde oor die deure wat die kompetisie kan oopmaak. Jy moet jou huiswerk eers gedoen hè. Hierdie dinge val nie lig nie. Ons is nou al 5 jaar besig met die ontwikkeling. En ons is nou eers reg om te kommersialiseer. So dit is 'n lang, moeilike pad, maar dit is baie winnend. Nel en Tron is twee van die 4 Suid-Afrikaanse finaliste. Die ander is van onder meer Egipte, Nigerië en Kenia. Die algehele wenner kry $100,000. Dit is meer as 1,5 miljoen rand. Die aankondiging word einde Junie in Botswana gemaak. Daniela van Heerden, Enies, Pretoria.